Goeiedag julle innommers. Ek het nou onlangs in Langebaan met Donovan gesels. Donovan is 'n binnenshuisbestuurder. Hulle en hy doen wonderlike werk. Nie net privaat nie, maar ook kommersieel. Kyk gerus na wat hy doen. Kontak hom as jy iemand nodig het. Jy sal nie 'n fout maak nie. Goeiedag julle in en onders. Ons kuier heerlik hier in Langebaan en ons sit hier by die Marksquare en ons kuier lekker want dit is vandag 'n baie lekker dag hier. Nou Marksquare is in Breestraat naby die strand, die Hoofstrand, en ek kuier saam met Donovan. Hallo Donovan. Hi, gaan dit? Goed en jy? Goed, dankie. Dankie dat jy 'n bietjie tyd gemaak het om met ons en ons kykers te kom gesels oor dit wat jy doen hier in Langebaan. Dit is 'n voorreg. Wat doen jy hier in Langebaan? So ek doen interior designing, meer vir kommersiële spasies. Ja. En ek doen dit nou net vir 'n jaar lank sover en dit is maar 'n passie wat weer aangewakker is na COVID. Jy weet, so ja, ek het eers brand development gedoen lank terug. Ja. Waar ek sit en besighede se stories ken en leer ken en dan daarvolgens bou ons vir hulle ietsie, 'n identiteit en 'n gevoel wat saam met dit gaan. So, toe van daar af het ek nou, so na COVID het ek toe nou, was ons geforseer om basis by ons ouers se huis te bly. Waar ek toe nou 'n bietjie regryk in die huis om 'n bietjie meer spasie te kry vir almal wat daar bly en om dit bietjie meer funksioneel te maak. En dit het my liefde vir argitektuur wakker gemaak. Nou daar's 'n mooi ooreenstemming tussen brand development en argitektuur, want albei luister na wat die kliënt se storie is. En so bring ons dit by mekaar. Jy weet, so in brand development het jy verskillende touch points. Met ander woorde, jy het 'n website, jy het 'n besigheidskaartjie, jy het in-persoon kontak wat eintlik vir mense baie meer van waarde is. En dan het jy ook jou perseel en jou winkel waarmee jy werk. Ja. Nou daai is jou verskillende touch points. En as jy jou storie ken, dan is dit baie maklik om dit in jou spasie uit te leef. Jy weet, en dit is dieselfde met jou huis byvoorbeeld. So as jy weet wie jy is of die storie wat jy probeer vertel. Nou baie van ons het verskillende stories. Ons moet of afskaal of ons kinders trek uit die huis uit of ek weet nie, jy bou 'n nuwe huis. Jy weet, so jou wat ook al jou storie is, daai spasie word geïnspireer deur wat jou storie is. Ja. So so in COVID het ek obviously ek het ou sandfilters gevat en dit omskep in nuwe potplante. Dit het regtig goed gedoen hier in Langebaan op die Weskus. Ja. En dit het ook net weer vir my gesê ek het regtig 'n oog vir design, ek het regtig 'n liefde vir produkontwikkeling en vir storie vertel en mooi maak, jy weet. En toe het ek gaan studeer vir argitektuur, eintlik draftsman. En ook daar het ek agtergekom dat spasie om 'n spasie te ontleed en 'n spasie te verstaan, kom so natuurlik. En ja, dis wat ek hierso doen vir die mense in Langebaan. So jy het eintlik begin met iets wat iemand weggegooi het. Yes. En jy het dit omskep in iets wat ander mense wil hê. Wel en dit is my absolute passie. So jy sal sien in baie van die projekte waarmee ek werk, ook daar's vreeslik baie kom ons sê een van my projekte wat ek op gewerk het hulle ou kantoorstoele gehad. Wat hulle eintlik sou wou ontslaa raak van en dan sou ons die spasie heeltemal met nuwe meubels uitgekiet het, uitgerig het. En ek het vir hulle gesê, kyk, hierdie is my 'n verskriklike mooi silhouet van 'n stoel. Ek sal hom graag wil kyk of ons hom nie kan repolster en 'n bietjie mooi maak weer nie, jy weet. En ons het gegaan, ons het die stoel afgeskuur sodat ons van die ou vernis kan ontslaa raak. Ons het hom met 'n wax geseël en ons het hom toe nou met nuwe materiaal oorgetrek en dit is ongelooflik mooi en modern en dit werk so goed in die spasie wat hulle nou het. En wat lekker is daarvan is ja, daar's 'n uitgawe omtrent om hom te repolster, maar die storie bly echt door die skool, jy weet.
En ook hulle spaar 'n klein bietjie geld want jy hoef nie alles nie oor te doen nie. So ek is mal daaroor om te restoreer waar ons kan en te hou met wat ons kan. Ja, maar waar daar moet vervang word, dan moet vervang word, maar Maar 'n mens hou van die kombinasie van die iets van die oud hou beslis, ja. bring met die nuwe. Ja, so ek is mal daaroor. Ek probeer nou dink aan iets wat ek nou onlangs ook gedoen het waar ek ook weer so ge-upcycle het as jy dit nou so wil noem. So baie van hierdie potplante wat ek toe nou gedoen het, ek het toe nou eintlik ook dit as lamskerms begine omskep. So ek het lamskerms uit dit uitgevat. Ek het ou tuinstoel. Ek weet nie of jy daai ou tuinstoel kan onthou met die ja, maar hulle is sulke ronde. Ja. Daai Franse enetjie, die ronde een met die Ja. ja. So ek het hulle ook gevat en ek het dit afgeskuur. Ek het vir hom 'n soliede basis en 'n soliede rug ingesit en ek het dit met leer oorgetrek. En dit skep net 'n heeltemal 'n ander gevoel. Ja, so dit is definitief wat ek sou sê my hart is om te kyk wat kan ons vir jou herwin dat dit pas by jou styl en jou storie vir wat jy probeer vertel. Ja. Nou wat jou liefde vir skep, want jy's eintlik jy skep. Ja. Jy maak Ek skep wat af. dit dan kom. Ek dink Jy skep op die ewig. ja, ek skep vir jou. Ek dink ek het op skool wou ek graag 'n argitek. Ek onthou spesifieke aardrykskunde klas het ons 'n taak gehad om 'n stuk erf te omskep in 'n woonbuurt in. Ja. En dit het my absoluut gevoel om te dink aan wie daar gaan bly, hoe dit gaan werk, wat is die uitleg. So skep is nog altyd deel van my natuur gewees. Ek is kreatief, ek is kunstig, dit kom natuurlik vir my. Ja, en die ding wat vir my regtig nice is van skep in 'n spasie spesifiek is dat dit die nagevolge daarvan is hoe dit balans en hoe dit amper ek wil sê herstel wat dalk gebroken was. Jy weet, so een van my kliënte wat ek het hulle speelgoedwinkel oorgedoen in Bellville. En toe ons na die perseel toe gegaan het om te gaan kyk wat ons kan doen met die spasie, toe sê ek vir asseblief ek dink ons gaan arches doen hierso teen die mure en ons gaan ons gaan 'n ligte pastel palet gebruik. En oorspronklik was hulle regtig teen die idee van arches want hulle gedink dit gaan oudtyds en ouder doos lyk. Jy weet, so toe ons nou die voorlegging doen, toe was hulle vreeslik opgewonde. Maar toe ons die installasie doen, toe die kliënt eintlik uitgebars in trane want sy het agtergekom dat haar hart of haar droom eintlik tot 'n realisasie gekom het. Jy weet, so dit is die lekker ding is van spasies werk en te luister na wat is die hart van 'n kliënt. Ja. So Ja, ekskuus ek vir jou nie rede van. Julle sien nie wat ek sien nie, maar julle moet die man se gesig sien. Hy lewe en wat hy my vertel. Dis iets gaan voor. ja, so dit is my regtig opgewonde om saam met mense te werk en hulle stories te hoor en dit regtig tot lewe te bring. En so ja, spasie, ek het rukkie terug het ek 'n praatjie gedoen waar ek gepraat het oor hoe jou spasie, jou storie, hoe jou storie jou spasie inspireer, jy weet, en ook weer net wat is die verskil van design en wat is die verskil tussen decor. Jy weet dat jy bou karakter met alles wat mooi maak, maar as jou spasie nie funksioneer nie, dan help dit nie jy maak hom eintlik mooi nie, want jy smeer eintlik net jy plak eintlik net 'n pleister op wat eintlik pla, jy weet, so daai balans is vir my baie belangrik en dit is wat vir my vreugde bring deur projekte te omskep in Julle my hande eet nou, ek wil die man in my huis hê. Daar's baie werk wat gedoen moet word. Wel lekker wees. Ek sal alles so vergaar en bymekaar maak en O, ek ja. is so bond. Mense raak sommer bietjie te mekaar as hulle by my huis kom, maar Is dit vir my iets van maak dit alles? perfekte sin, maar niemand hou van al die klere. Ja. en style. Ek onthou nou wat 'n ander projek. Nou dat jy so praat van goeders opgaar. Ek het 'n kliënt gehad wat sy is mal oor country en maar sy wil 'n bietjie meer modern wees en haar man
is 'n gaarder, maar hy hou van antieke goeders, jy weet, en so in hulle voorhuis was daar 'n ou tydse fiets. En sy sê asseblief kan ons van hierdie ding ontslaa raak as jy nou die huis kom oordoen. Ek sê asseblief kan ons nie van hierdie ding ontslaa raak nie, want dit is vir my so mooi, jy weet. Ja. En ons het hom ingewerk in die voorlegging in. Ja. En dit was ek dink al gunsteling gedeelte van die hele ontwerp. So nee, ek is mal daaroor om saam met mense te werk en te hoor hoe kan ons die twee verskillende wêrelde bymekaar bring. Ja, so dit is my baie lekker. Donovan William. Dit is wie julle moet soek. Ek gaan vir julle al die besonderhede op die kommentaar gee. Ons gaan vir julle 'n telefoonnommer gee, 'n webwerf waar jy hierdie man in die hande kan kry. Want as hy nog nie by jou huis was nie, dan moet jy vir hom daar kry voor Desember. Ja. Want as die familie kom kuier, moet ons huise almal hier op die Weskus baie mooi lyk, baie funksioneel wees. Exactly. En ons eie stempel moet daarop afgedruk. Ja. Beslis, ja. Is dit beskikbaar? Ek is, jy moet vinnig bestel. Ja, jy moet vinnig bel want dit raak vinnig vol. Nou ja, baie dankie vir jou tyd. Dankie vir julle ook, ek waardeer. Ek kom 'n bietjie weer met jou te gesels, dalk by een van die persele waar jy werk en ons dit sal kyk, ons fantasties kan wys, wees. Wat doen jy presies? En hoe dit gebeur. Ja, dit sal baie lekker wees. Nou baie dankie. Dankie vir julle, Dit was hoor. lekker om met jou te gesels. Dankie vir Selfde. die moeite. Dankie. Nou mooi loop julle en maak so lank daar by mekaar wat jy wil uithaal, 'n ander ou kan dit dalk gebruik.